môre is ons hoef vandag getrou. Ons moet getrou hê en ons moet getrou ons plek. Haai, jammer is dit. Ek moet net hom wat moet doen. Ja. Nee, maar alles daar van kalm. Die res van die goed het ek nie gedoen nie. Ek moet net hulle gedruk doen. En nie met ek moes nie, maar ek het moet jy. Ja, en ek moet my tanden op borsel. Maar as jy ek stuk op beskuit hê, dan kom hom net terug. Ek het dit gevoel dat ek daar op borsel het. Is nare weg hulle. Dis te straf daar. Ek draag. Kom ons nou op. Wat jy nie sien. Oké, okay, so kom ons, wat doen ons hierdie goed wat hulle elke oggend doen? Take. Ja. Gewoontes, man. Dis goeie gewoontes. Gewoontes, dit seker is onder van my ma. Goeie gewoontes wat jy kies om te doen. Wat jy ouers sê dat jy. Maar hy daai is. Ja. Jy moet elke oggend jou tande borsel en jou gesig was en jou hare kam. Ons maak dit net vas. Ons ja. Sit op in hier. Dis nie self. Ons begin met ons begin met tandborsel en babbelery. Ja. Ja. So as ons het ons elke dag geklomp goed ons doen elke dag. Ja. Ja. Of dan se lewe. Asmal. Ja. Ja. Dan as jy ons dan goed met van gewoontes, goeie gewoontes jou ma sê. Jy moet jou tande gaan borsel voor jy skool toe gaan. En jy moet kos maak. Jy skool toe nie. Jy kos ag man. En jy kos bepak en onthou jou kod ons. Alles gewoontes. Ons doen dit elke dag. Yes. So dit beteken ons doen hulle getrou elke dag. Getrou beteken ek herhaal dit elke dag. En wat trou? Nee, nee, nee. Dis wie? Dis nie. O, ek het nie getrou die naweek. Ooh. Ah. Dis nas. Nee, getrou hy beteken ek doen dit elke dag. So iemand trou elke dag. Nee, ek kan ons is baie moeilik. Fokus, fokus, fokus. Baie moeilik. Getrou hy ons dis om dit vrug in die gees. Ook al is dit eerder liefde. Dankie ook al. So, terug van die gees na, dit staan in Galasiërs 5:22-23. Kom ons. Maar 20 perfek. Nee, dit kan werk nie. Okay, so ons het twee kan daar. So, die eerste ding is liefde. Liefde. Vrede, vrede, vriendelikheid. Die twee is geduld. Wat sou goed daarbyt? Meer 'n volgorde. Ek ken nie 'n volgorde. Vreugde, vrede, vriendelikheid. Ek weet nie. Geduld, geduld en dan vriendelikheid. Ah, okay. Dan getrouheid. Das. Nou goed uit. Hoor, jy was heel kontant as jy. Okay. Dis liefde, geduld, vreugde, vrede, geduld, geduld, vriendelikheid. Ja. Goedhartigheid. Ja, jy is getrouheid. Ja, nederigheid en selfbeheersing. Iets wat ek nie. Ek weet nie goed nie. Ek weet nie volgorde nie. Wie sê? Hoekom is jy dan toe? Dis wat vers. Okay. Dis reg. Okay, so ons is dis 'n vrug van die gees. Ons moet vandag getrouheid, niemand van tyd verloor nie. Gaan doen goeie goed wat ek doen elke dag. Ek herhaal dit. Daai herhaal ek net vir jou. Doen genau. Jou jou groente en vrugte, hè? Ja, maar. Oh, is reg. So, dis groen steak. Oh, steak. So wat belangrik is hierso? Ons vir belangrik. So, ons wil die vrugte net eers doen dat ons skiere van die Here, ons ons harte vir die Here gee en dit al. Ja! Dit is al. Dit al. Net genoeg. Of dis ook reg. Ek dink dis ook so. En Here het vir ons gestaan vir die reis hier. Yes. Ons kan baie lank as 16 as hy sy liefde vir die wêreld gehad het, dat hy sy enigste seun gegee het sodat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Anyway, so ons wil ons net op die Here. Yes. Okay. So getrouheid is een van dit. Yes. Kan. So dit beteken ek doen goeie goed gereeld. Gereeld doen ek dit en dit getrou. Omdat ek herhaal en gereeld doen, doen ek dit getrou. Nee, en dit getrou nie. Goed. Nou is ons mind. Yeah. Okay. So, ons het altyd getrou begin eers in ons harte. Yes. En dan gaan dit oor na ons hande en ons gesigte. Wat is goed wat jy moet loop te doen. Maar ek is swaar met dit. Okay, goed, getrou. Nou, vers. Okay, vers.
getrouheid is my getrouheid teenoor die Here. So dit beteken om getrou te wees teenoor die Here teenoor ek gaan gereeld Bybel lees en bid en jy sal groei en kerk toe gaan. Ek kan jou op die oomblikie, maar as ek kan, dis te pres nie. Maar ons kan nie. Ja, so baie. Ek wil bid elke dag, bid elke dag, bid elke dag. Lees jou Bybel, bid elke dag en jy sal groei. En as jy getrou. Yeah. En getrouheid. Oké, so. Sorry, dat is altijd rustig. Oké, so getrouwd is, ons een getrouw, Bijbel en de Heer. Dank. Wat een bang, schoon, dat is een klein deel. So, als ik een verhouding wil in de Heer, ik geef hem toe gesels, en ik leer meer van hem in de Bijbel. So, dus dat moet ik elke dag doen. De lange dag. Goed, gaat er nog. Getrouwd, die de mensen, dat is die tweede. Wacht, is het goed. Sê, betuig jy liefde vir hom, dis die Heere, wys jy liefde vir hom, na, jylle allemaal wat die Heere, gins in die Heere geniet, as jy vir ons, as ons gins, na, die Heere beskerm die, wat aan hom getrouw is, na, so getrouw, of ons getrouw aan hom, die ander is dit, en die hy, beskerm ons, hy is met ons, ok, so daar is dat, ok, volgende een, voor het vers, volgende, ja, voor ons het vers lees, hoe is het getrouw in die mense, nou, dit beteken, ek gaan probeer elke dag die ander goede, vriendelijkheid te wees, mense te help, mense te help, is nog toe getel elke dag. Nederig wees. Geduldig wees met allemaal. Dit beteken, al die acties dat wees ek so kan van die liefde wees, gaan ek elke dag doen en wees. Liefde. Want onthou nie, dit wat ek doen, gaan in die hemel bevat nie. Ja. Maar mense moet wel kan sien, ek is een kind van Jesus. Ja. Maar wil jy nie dit nie, as hy Jesus aangeneem en leer te behouden, dan gaan het nie natuurlijk vir hom aan die hemel kom. Dus hy wil gaan doen. En Jesus stel ons die voorbeeld, hy is baie lief in mense gewees, en hy het hulle gezond gemaakt en hy verhaal. So ons dat ook doen, so ons wil probeer, om dit elke dag te doen, so ons gaan getrouw wees door ons naaste mense. Yes. Ons naaste. Naaste kan eindelijk maar allemaal mal mee te doen. Ja, en dan nie. Nie doen nie, mal mee, makkelijk weg. Ja. So, Jesus die vers op wat belangrijk is. Belangrijk vers. Colossense 3 vers 23 sê, wat julle ook al doen, doen dit, doen dit van harte, soos vir die Here en nie vir mense nie. So dit gaan daar oor, ons moet doen, omdat as ek gaan iets doen, ek gaan iemand help, of ek is vriendelijk, of wat ek wil, omdat ek lief is vir die Here. Yes. Nie omdat ek wil terug nie, of goed gelijk nie, maar omdat ek lief is vir die Here, gaan ek die goeders doen. En dan gaan ek dit elke dag te doen, elke dag, so ek gaan het getrouw doen. Yes. Soos jy met iemand anders te doen, is het soos wat jy met hom doen. Ja, en jy wijs vir hulle, Jesus die liefde, ons wil mense nader kan van die Here, nie te gaan nie. Ja, so, ons moet ons lichtjes laat skyn. Let your light shine on me. I'm gonna let it shine, oh, it's the light of my mind. Ons het alle liedje afgestelik. Denk ons. Ja, ons gesê, Filippense 4 vers 4. Maar dit is net so met die licht nie. Ja, maar dit is een voorbeeld. Filippense 4 vers 4, sê vir bly jou in die Heer. Filippense 4 vers 4, sê vir bly jou in die Heer. Is goed. Is goed, jylle. Is goed. Okay, bye.